Nou, mami, wat's fout? As mami so lyk? Wat meen jy as mami so lyk? Hoekom lyk mami so ge-worried? Mami is nou ge-worried oor al die jare wat mami met Daddy getroud is. Hè? Huh? Nou verstaan ek glad nie. Wat jy goed so wegraak hier in ons huis. Wat het daar nou weer geraak? Ek het nou net 'n feeling gekry ek moet nog gewoon jou ouma se kiste gaan krap. Maar mami kan mos nie net in ouma se sakke gaan krap nie. Mami se kalsiumpille. Mami se jewelry. Mami het twee bedding sets in die ander kis gekry. Ek het dit in my kas teruggesit. So ja, ouma kom bestee al die jare vir ons soos hy kon kuier. Nee man, mami, daar's 'n fout. Is mami siek? My skeplepels, my tietlepels wat so weggeraak het. Laas keer daai side plates sommer hele agt side plates weggeraak. Hæ? Huh? En mami se glase wat so weggeraak. As sê ek is jou pa wat die goed steel was in die myn wat die goed gaan pan. Dan sit lank al die in die myn nie. Jou blerrie ouma. Jo, miskien het sy haar goed is per ongeluk in haar sak gesit. Mami, wat dink sy om my ouma? Verdink nou jou ouma van al my goed wat so weggeraak het oor die jare. Hy sit sy in die voorste gestoeltes. Mami biet is siek is oor die saak. Nou soek jy 'n moeilikheid hier in die huis en met Daddy. Weet jy ouma, wat 'n vloeke sit sy op jou? Hè, van die derde tot die vierde geslag van die wat my haat. Op my, nou verstaan ek nie wat se vloeke. Die steelmagte en steelgoed wat sy doen, is 'n vloek op jou wat sy sit. Ja, nou. Mama vir my bid, sak en as. Hy sak en as bid vir my. Ooh, ons sal regtig vir jou moet bid. Ek gaan nou winkel toe saam met haar. Daar krap sy en kyk wat is haar qua goed is wat sy miskien sien wat joune is. Nee, ek gaan die krap in ouma se sakkie.